Die week se boek is Squash: A History of the Game, geskryf deur James Zug. James Zug het sy MFA in nie-fiksie skryfwerk van Columbia Universiteit ontvang. Sy werk het in talle nasionale tydskrifte en koerante soos The New York Times, The Atlantic en Outside verskyn en hy is die skrywer van 'n half dosyn boeke. As die wêreld se voorste muurbaljoernalis het hy na 6 kontinente gereis om die spel te dek. Sedert 2005 is hy die voorsitter van die Amerikaanse Muurbal Hall of Fame Komitee. Opgedateer en met 'n nuwe nawoord van die skrywer, is hierdie 'n moedlees vir muurballiefhebbers en gesport-geskiedenis entoesiaste wat die evolusie van een van Amerika se grootste sportsoorte vasvang. Van die onseker begin van die 1850s, toe Engelse skoolseuns die spel in stegies en erwe opgemaak het, tot die aankoms op Amerikaanse bodem in 1884, het muurbal gegroei tot 'n wêreldwye verskynsel. Die bekroonde joernalis James Zug neem lesers op 'n fascinerende reis en verken bepalende oomblikke soos die deurslaggewende verskywing van die 1990s van een baangrootte na 'n ander, 'n verandering wat die VSA tot internasionale muurbaloorheersing gedryf het. Die spel het meer as 1.6 miljoen spelers in die VSA en 'n groeiende teenwoordigheid in skole en universiteite wêreldwyd. Gepak met lewendige profiele van muurballegendes gaan Zug se verhale verder as die baan. Hy ontbloot die spel se ryk kulturele wortels en spoor die elite oorsprong en die uitbreiding na openbare en kommersiële klubs na. Langs die pad vang hy die passie, drama en kameraadskap vas wat muurbal soveel meer as net die sport maak. In die tradisie van ikoniese sportgeskiedennisse soos David Halberstam se The Amateurs, is Squash: The History of the Game nie net vir die spelers nie. Dit is vir enigiemand wat van 'n goeie storie hou. As jy nou 'n ervare atleet of nuuskierige nuweling in die spel is, dit is jou gids tot die blywende nalatenskap van muurbal.